tegies op tafel gaan draai, ons het net 'n paar vragies. Al die Mariepskop leerders wat nie nou op 'n veld besig is om rugby te speel nie, kom asseblief nader hier in die aankondigingstafel. Al die Mariepskop kinders wat nou in die tonnetjie gestaan het en die wat nie nou rugby speel nie, kom bietjie nader. Just lost my mind. Oh.
een stand het meer kinders as wat ons in die hele skool het. Dis die een wat ek goed voel. Ek het toe wegry daar. Ja.